Goeiemôre. Vandag wil ek graag vir jou lees uit Jesaja 40 en vers 28. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie. En sy insig is ondeurgrondelik. Wil jy nie vandag vir die Here vra wat vir hom belangrik is in jou lewe nie? Dit is sodat ek en jy idees het oor wat vir ons belangrik is. Maar vandag wil ek jou aanmoedig om daardie idees met die Here te deel, om te hoor wat hy daaroor dink. Want in sy woord sê hy vandag vir ons dat sy insig ondeurgrondelik is. En hy gaan vir jou 'n idee gee van dit wat vir hom belangrik is, sodat dit wat vir hom belangrik is, ook vir jou belangrik is. Kom ons bid vandag daarvoor. Here, baie dankie dat u insig ondeurgrondelik is, dat ons dit kan vertrou om seker te wees, Here, dit wat vir u belangrik is, word ook so vir ons. Amen.